angstig, want sy extreme anxiety, fear. Is hy die sigtigste en die selfgesentreerde persoon wat hy nou nog ooit ontmoet het. Dis nie jy sê ding. En dit maak my ook kwaad. Maar powerless. Ek weet nie eintlik hoe om dit uit te beeld nie. Dis soos sadness, too bland, idiot. Well, if you only have an eye to be low is sadness. Sadness. Feel is happiness, red is anger. Yeah. Wow. Testify die mense wat ons ingebreek het. Wow. En disgusted met mense wat regtig hard werk. Hy moet. Dit is 'n dis seker wat 'n narcissist op my is. Dis, I guess, kind of funny, kan ek sê, geel. Ja, ja, ja. Okay. Ons het hier werk nou ook nog by die huis, meeste van die tyd, so. Ek spang hulle kom daan te val, en is redelik irrasioneel, want hy verstaan nie, as 'n feminist, die beledig. Hy verstaan nie, as 'n feminist, die beledig. Dan play yourself fool. Hierdie verskriklike opgevoede. Hy maak 'n moeë se groot gambit. Wat ek moenie dat hy weer gambit kry met hierdie play dooi vir chivalry. En ek nou al 8 keer. Dis maar sê. Dis 'n realistiese voorstel, praktiese voorstel. Dis om hard werk, het wat moeilike werk het, is mense wat nou werk verloor, maar ons al mense wat bitch, feminist, lesbian. Voel jy nie powerless nie? Oh, sorry, hier op ek. Voel jy nie happy nie? Ja. Ek voel nie, okay. Interesting. Is nie gespoot te